Hannes van Wyk, baie dankie dat ek met jou kan gesels. Welkom by jou eerste kultuurkuier. Ja, dit is vir my heerlik om hier te wees. Ek is nou totaal, moet ek vir jou sê, ek kan nie glo wat ek vanoggend hier gesien het nie. By die ATKV se kultuurkuier. Ek het al gehoor daarvan, maar dit is ongelooflik wat hier aangaan. Ja, en jy het nou met die takke gesels en uit daai gesprekke, wat het vir jou uitgestaan? Alles van die ATKV. Ek het nogal professioneel gesê en ek het nie probeer oulik en gaaf wees nie, maar wat die ATKV doen. Ek het nou taamlik gaan lees net vir die mense wat dalk nie weet, ek het nou met die tak verteenwoordigers van die takke gesels. En hierdie mense is vrywilligers, hulle doen al hierdie goed verniet vir die ATKV. Nou sê hulle dankie vir die ATKV, maar ek dink die ATKV wil eintlik net vir hulle dankie sê, maar op die noot van die ATKV, wat hulle doen vir Afrikaans, vir kultuur. En ek is gelukkig om by taamlike organisasies betrokke te wees, maar ek kan eerlikwaar sê die ATKV staan absoluut uit met wat hulle doen. Wonderlik. En ek meen die tema vir hierdie jaar se kultuurkuier is innovasie en hoop, 'n plan vir omgee. Hoekom dink jy is hoop iets wat nodig is of iets wat belangrik is? Nou ek dink ons almal het maar hoop, en as mens nie hoop het nie, dan kan 'n mens nou maar dinge los. Maar ek dink ook wat die ATKV so besonders doen, daar's 'n positiwiteit sonder om vals te wees, sonder om te sê okay, ons gaan dit doen, maar hulle sit hoe sê mens, daad by die woord, woord by die daad, daad by die woord, daai ene. Ja. En hulle doen regtig en hulle maak 'n verskil en hulle gee vir mense hoop. Ek het net stories hier gehoor van die mense op die platteland, hoe hulle letterlik vir die ATKV verniet werk, die vrywilligers van die platteland. So ATKV is groot en ek hoop dit gaan nog vir jare, jare, jare aan. Ek dink nie ons kan regtig aangaan sonder die ATKV nie. Definitief nie, want mens sien nou hulle maak regtig 'n verskil. Daar gebeur regtig dinge. Dit is nie net praatjies hier, dit bly net by praatjies. Dis baie waar. Daai ding van dis nie net gesels, is o, ons moet dit doen, o, ons moet dat doen. Hulle doen regtig. So Nel en haar span is ongelooflik. Ek stem saam. Jy het nou al baie onderhoude gevoer met 'n klomp verskilmakers. Nee, maar jy's goed, jong. Hy gaan my werk oorvat. Nee, ek wil nou net vir jou sê, jy kan nou maar begin vra, my vra raak. Ek jou vir nou toe ek sê nooi nou op die bank te kom kuier. Maar ja, met as jy so praat met verskilmakers, ek dink wat is dit wat jou inspireer en wat vir jou motiveer om ook 'n verskilmaker te wees? Dit is altyd die woord verskilmaker, want ek sien myself maar net as 'n gewone ouetjie wat van Allewal afkom. Wat vir my so lekker is met die onderhoude wat ek doen en met wat ek te doen het met die reekse en mense wat jy ontmoet en bekende mense is daai gewone mense. Ek het 'n grandheid irriteer vir my vreeslik, of 'n belangrikheid. Dit maak vir my gedaan. Maar daai gewone, daai nederigheid, daai empatie wat mense het, dis altyd vir my karaktertrekke wat uitstaan by mense. En lief wees vir diere en ou mense, diere en ou mense. Ek stem saam. Ek het 'n goeie verhouding met diere, nie altyd 'n goeie verhouding met mense nie. Okay. En jou ouma, as jy goed vir jou ouma hulle? Baie lief vir my ouma. Okay, nee, dan hou ek van hom. Dan Afrikaans word nou hierdie jaar nogal op verskeie maniere gevier. Wat maak jou dankbaar vir Afrikaans? Ek is net so, ek het nou was ook gelukkig om aan baie in Engels ook te werk, en ek moet vir jou sê, ek wat maar van Allewal afkom, mens doen maar die Engels ook uit selfverdediging partykeer. Dit is so voorreg, en daardeur wil ek net vir 'n kanaal soos Kyknet is ongelooflik vir ons kunstenaars en akteurs, dat mense in jou eie taal kan werk. Daai ding van mens kan goed tweetalig wees, maar daar is daarom niks so lekker om 'n lekker rol te speel in jou eie taal nie, om 'n onderhoud te doen. Ek was gelukkig om jare terug taamlik oor see te gewerk het en met bekende akteurs. Regtig nou hou ek my vreeslik grand al die pad van Allewal af, maar met mense soos Bill Clinton en Arnold Schwarzenegger, wat mense met hulle gepraat het. Maar niks is so lekker om in jou eie taal 'n onderhoud te voer nie en te speel nie. So ja, kyk net is ook wonderlik wat dit aanbetref. Baie dankie Hannes. Die laaste ding wat ek het wil weet is, wat se parfuum het jy aan? Jy ruik baie. Ruik ek lekker? Ja. Ja, dis my eie parfuum, ek sê hulle moet almal koop. Ek gaan sommer adverteer. Theatre deur Hannes van Wyk. Ek is nou soos Brad Pitt, ek het my eie parfuum. Wonderlik. Baie dankie, dit was lekker om vir jou te gesels. Lekker, dankie baie.